pig. Hierdie is. Ek drie bakkie met die shark op. Ek sien die karbo. Dis is. Vleis vir sagie. Is jy vrede? Nee. Dis die jong. Die aangenome broer. Nee, ek moet hierdie bakkie afneem. Dis hierdie bakkie hoort aan vleis vir sagie. Ah, so. I'm from the government. Hello, my darling. What are you, what, 199?